Goeienaand al my kosbare broers en susters. Kan jy glo, ons het al hierdie tyd van die jaar bereik. Die laaste middelweek diens van die jaar. Ek kan nie glo, November is al verby nie in my skoon. In my kop is dit nog Januarie of ten minste Maart. Maar die jaar het so vinnig verby gevlieg, was so gejaag. En hier is ons by die laaste middelweek diens van die jaar. Ek glo ook vanavond gaan ons op die hoogtepunt afsluit. En ook vanavond is het van so wonderlik om jy elkeen hier te sien. Ons gaan dan net onself en hierdie diens aan die Here wy. Jy kan ook, as jy versoek het, kan jy hand opsteek, jy kan het self noem. So met die wete dat die Here ook ons gebede verhoor. So kom ons sluit die oë in ons bid saam. Dierbare Heer, so dankie vir die voorreg om ook op hierdie woensdag aand in die bedehuis te kan saamwees. Dankie dat jy so ver hierdie jaar met ons was, dat jy so getrou elke woensdag aand met ons ontmoet het, dat jy ons geseën het met die woord, maar nie net dit nie, dat jy ons geseën het ook met kosbare broers en susters wat ons kan opbou en ons kan versterk. Dankie ook dat ons dan nou kan vra dat alles wat vanavond gebeur by hierdie diens, dat het net sal strek tot eer en verheerliking van die naam. Ons bid ook vir elke versoek, daar is talle mense in ons gemeente wat nie wel is nie, en wat groot nood het, ook so is die mense vanavond wat hulle hande opgesteek het, dankie ook dat julle versoeke hoor, en dat jy ook ag gee daarop. Ons sê dankie vir Jesus kosbare en heilige naam. Amen. Dankie geliefdes, ons gaan dan nou heerlik en hartlik saam sing. Amen. Baie dankie pastoor Roan. Geliefdes, kom ons staan, dit maak die Here se naam. What a mighty God we serve, what a mighty God we serve. The angels bow before Him, worship and adore Him. What a mighty God we serve, oh, what a mighty God we serve. Oh, hallelujah, what a mighty God we serve. The angels bow before Him, worship and adore Him. What a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, hallelujah, what a mighty God we serve. The angels bow before Him, worship and adore Him. What a mighty God we serve. Jeremias hoped the Lord for souls he shall. Ons hier saam en aanbidding buig ons neer en prys U naam. Waar kronings lief wil ons sing, ons hande ophef en lof bring. Jeremias kom, de lof is ons hier saam. Dis hoekom ons hier is, o Heer, om U te loof en te prys. Ons kan nie anders as om in verwondering te staan wanneer ons kyk hoe U ons veilig deurgedraai het hierdie jaar, nie, o Heer. Ons het U so lief. Oh, how I love Jesus. Oh, how
to me. He is so wonderful to me. He is so wonderful because he first loved me. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus because he first loved me. Amen, amen. Is jy lief vir Here Jesus, geliefdes? Amen, dankie, jy kan die sitplek neem. Ek gee ook dan nou oor aan broer Hannes Roos Junior, wat aan ons die woord gaan bedien. Baie, baie, baie. Goeienaand aan elkeen van u. Ons is so dankbaar dat u hier is. Ook aan ons aanlyn kykers, baie dankie dat julle ingeskakel het. Ons glo en vertrou dat vanaand se boodskap vir elkeen tot seën sal wees. Ek glo elkeen van ons het in ons harte verwagting om spoedig die Here Jesus op die wolke te sien kom en om dan vir altyd saam met hom in die hemel te kan wees. En ek glo ook elkeen van ons het 'n verwagting om by hom te wees, en ons het allemaal al dikwels boodskappe oor die hemel gehoor, en ek hoop vanavond sy boodskap gaan vir elkeen opnuut weer opgewonde maak om spoedig by die Here te wees en in die hemel te wees. Ons gaan so twee gedeeltes saam lees, dit is net een en die ander gedeelte twee tekstverse, dit is in 1 Korintiërs 2 vers 9, maar soos geskrywe. Maar soos geskrywe is, wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor en in die hart van die mens nie opgekom het nie, wat God berei het vir die wat hom lief het. En dan 2 Korintiërs 5 vers 1 en vers 2. Want ons weet dat as ons aardse tentwoning afgebreek word, ons gebou het van God, 'n huis, nie met hande gemaak nie, ewig in die hemele. Want om hierdie rede sug ons ook en verlang om met ons woning uit die hemel oorkleed te word. Net die twee gedeeltes. Wanneer een mens op vakantie wil gaan of op reis wil gaan, dan doen een mens gewoonlik een bykie beplanning rondom die vakantie. En ons vra altyd die vraag, waar gaan ons vakantie hou? Vir hoe lang gaan ons weg? En seker die grootste vraag, wat gaan dit kos? Wat gaan ons alles saamvat? En dalk, wie gaan ons saamvat? Ons kry gewoonlik dan inligting oor die plek, ons maak brosjures by mekaar, ons kyk na pamflette, deesdae kyk ons op internet, hoe lyk dit daar, wat gaan ons daar kan doen, wat is daar alles om te sien, en dan beplan ons vakantie. Maar jy weet, wanneer ons lewensreis hier op aarde verby is, dan gaan elkeen van ons na een van twee plekke toe, of die hemel, of die hel. En die feit is, elkeen van ons word gebore op pad na die hel toe. Psalm 51 vers 7 sê vir ons, kyk, in ongeregtigheid is ek gebore en in sonde het my moeder my ontvang. Nou weet ek ook, ons weet dat kinders, kleintjies, wat nog nie verantwoording kan doen vir sonde nie, sal hemel toe gaan, maar wanneer jy kan verantwoording doen, is jy op pad na die hel toe. Ons word in sonde gebore.
So tussen ons geboortedag en ons sterfdag moet daar 'n dag wees wat ons tot bekering kom, wat ons saak met die Here moet regmaak. Die goeie nuus is dat die reddende genade van God aan elke mens verskyn het. Titus 2 vers 11. En wanneer jy Jesus as jou saligmaker aanneem, dan verander jou bestemming. Het jy 'n nuwe bestemming op pad hemel toe. Waar gaan jou eindbestemming wees? Waar gaan jy jou lewensreis hierna deurbring? Of die hemel of die hel? Want dit gaan vir ewig wees. En die prys wat jy betaal as jy hel toe gaan, is 'n groot prys. Dit gaan vir altyd wees. Die hemel is dit verniet. Ons lees in Romeine 6 vers 23 dat die genadegawe van God is die ewige lewe. So die koste om hemel toe te gaan is absoluut gratis. Wat se bagasie vat jy saam? As jy hemel toe gaan, is daar geen bagasie nie. Aan die ander kant, as jy hel toe gaan, dan vat jy al jou sorge en laste, bekommernisse, selfverwyte oor geleenthede wat jy dalk gemis het. Dit gaan alles saam met jou hel toe. Ek wil graag vanaand 'n paar gedagtes met u deel oor die hemel. En dis nie iets wat ons in pamflette of in brosjures sien nie. Die Bybel sê dit vir ons. Daar's 'n paar gedeeltes waarna ons gaan kyk in die Bybel. As iemand vandag vir jou sou vra, of wanneer jy vir iemand sal vra, waar gaan jy heen as jy tot sterwe kom, dan sal die meeste mense gewoonlik sê hemel toe. Baie mense sal sê ek hoop ek gaan hemel toe, of ek vertrou ek gaan hemel toe. Maar ons as kinders van die Here kan seker wees ons gaan hemel toe. Die Bybel sê in 1 Johannes 5 vers 13, dit het ek geskrywe sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het. So ons kan daai sekerheid hê vanaand. Die hemel is 'n plek waar die meeste mense graag wil heen gaan. En daar is party mense wat dalk meer verlang as ander om hemel toe te gaan. Omdat hulle dalk al iemand het wat daar vir hulle wag. Miskien ouers, miskien kinders, miskien 'n man of 'n vrou. Maar as ons kinders van God is, moet ons begeerte wees om hemel toe te gaan, omdat Jesus Christus daar is. God het die hemel geskape. Daar was 'n oomblik toe God die hemel geskaap het en alles wat in die hemel is. Met ander woorde, God was voor die hemel. Wat is in die hemel? Wat is van die dinge wat ons daar kan sien of verwag om daar te sien? In die eerste plek sien ons dat Jesus ons leer bid in Matteus 6 vers 9. Ons Vader wat in die hemel is. So die hemel is in 'n besonderse wyse die woonplek van God die Vader. Ons lees ook in Hebreërs 9 dat ons verlosser Jesus Christus in die hemel is. Met ander woorde, God die Vader en Jesus Christus is op 'n baie besonderse wyse in die hemel. Ons lees ook in Johannes 14 dat Jesus sê in die huis van my Vader is daar baie wonings. Jesus noem die huis van my Vader 'n woning. So wanneer gelowiges hemel toe gaan, dan gaan hulle na die Vader huis toe. Jesus sê ook verder in Johannes 14, in die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek te berei, en as ek gegaan het en plek berei het, dan kom ek weer en sal julle neem, sodat julle kan wees waar ek is. So die hemel het miljoene wonings. Daar is blyplek in die hemel. In Lukas 10 lees ons dat Jesus sê, moenie bly wees dat die geeste aan julle onderwerpe is nie, maar wees bly dat julle naam opgeskryf is in die boek van die lewe. So die boek van die lewe is in die hemel, en daar verskyn name in die boek van die lewe. Die name van die kinders van die Here, is jou naam al in die boek van die lewe? Matteus 6 vers 19 sê vir ons, moenie vir julle skatte bymekaar maak op die aarde nie, waar mot en roes verniel, en waar diewe inbreek en steel nie, maar maak vir julle skatte bymekaar in die hemel. So daar is ook skatte in die hemel. Ons lees ook in Jesaja 6,
en op Psalm 11 vers 9 dat God se troon in die hemel gevestig is. Psalm 18 vers 17 sê God se paleis is in die hemel gevestig. En ons lees ook in die Bybel dat engele se woonplek in die hemel is. God het die hemel vir engele daar gestel. Engele, gerubs, serafs en ook die vier lewende wesens is die woonplek van die engele in die hemel. In Daniël 7 het Daniël 'n gesig gehad en hy sê hy duisende, duisend van duisende en 10,000 van 10,000 engele gesien. Ook het Johannes 'n gesig gehad. Hy het duisende van duisende en 10,000 van 10,000 engele gesien. Dit is oor die 200 miljoen engele in die hemel. In Openbaring 5 en 8 lees ons van musiek en lofliedere wat in die hemel is, wat gespeel gaan word. So ons weet, daar's musiek en musiekinstrumente in die hemel. Ons lees in Openbaring 19 van Jesus wat op 'n wit perd is en al die leers van die hemele wat hom volg op wit perde. So ons weet daar is perde in die hemel. Maar ons weet ook daar is boeke in die hemel. Nie net die boek van die lewe nie, ons lees van 'n gedenkboek. In Maleagi 3 vers 16 staan daar: Toe het die wat die Here vrees met mekaar gespreek en die Here het dit opgemerk en gehoor. En daar is gedenkboek voor sy aangesig geskrywe vir die wat die Here vrees en sy naam eer. Dit word 'n gedenkboek genoem. So die Here sal dit nooit vergeet sy getroue aanbidders en alles wat hulle vir hom doen. Elke goeie daad en elke woord en gedagte word nie vergeet nie. In Psalm 139 vers 16 lees ons: U het my ongevormde klomp gesien en in u boek is hulle almal opgeskrywe. Daar dat alles bepaal was, toe nog geen een van hulle daar was nie. 'n Boek van bepalings, my en jou DNA is opgeskrywe. Elkeen van ons is opgeskrywe in daardie boek. In Romeine 14 en in Korintiërs lees ons van die boek van werke. Vir die wat gered is, gaan voor die regterstoel van God beoordeel word volgens hulle werke. Hulle sonde is uitgedelg. Maar vir die ongereddes gaan eendag voor die wit troon volgens hulle werke veroordeel word. En dan in Daniël 10 en in Daniël 11, as mens daai hoofstukke saam lees, is daar 'n boek van waarheid. Dit bevat inligting oor al die oorloë van die wêreld. En dan in Openbaring 5 en in Openbaring 6 lees ons van die boek wat met 7 seels verseël is, die boek van die toekoms. En dan sien ons daar is ook krones in die hemel. Ons lees van die kroon van lewe, 'n martelaarskroon. In Openbaring 2 vers 10: Vrees vir niks wat julle sal kry nie, sal lei nie. Kyk, die duiwels gaan sommige van julle in die gevangenis werp sodat julle op die proef gestel kan word en julle sal 10 dae lank verdrukking hê. Wees getrou tot die dood toe en ek sal julle die kroon van die lewe gee. Dit is 'n kroon wat aan elkeen gegee gaan word wat op die een of ander manier ter wille van die evangelie en ter wille van die saak van God gelei het. Dan is daar 'n onverwelkte kroon. In 1 Korintiërs 9 vers 25 lees ons: En elkeen wat aan die wedstryd deelneem, onthou hom in alles, hulle nogal wat 'n verwelkelike krans ontvang, maar ons 'n onverwelkelike krans. Hierdie kroon sal gegee word aan mense wat met volharding die geestelike weg bewandel het en volhou om aktief te wees in die werk van God. Dan is daar ook 'n kroon van roem of 'n sielewennerskroon. In 1 Tessalonisense 2 vers 19: Want wie anders as julle is ons hoop of ons blydskap of kroon van roem
in die teenwoordigheid van ons Here Jesus Christus by sy wederkoms. Dit is 'n sielewenderskroon, 'n spesiale beloning aan almal wat vissers van mense is. Dan sien ons ook daar's 'n kroon van heerlikheid of 'n herderskroon in 1 Petrus 5 vers 2. Hou as herders toesig oor die kudde van God wat onder julle is, nie uit dwang nie, maar gewilliglik. Nie om vuil gewin nie, maar met bereidwilligheid. Ook nie as heersers oor die erfdeel nie, maar as 'n voorbeeld vir die kudde. En wanneer die opperherder verskyn, sal julle die onverwelklike kroon van heerlikheid ontvang. Al die herders en die opsieners van die gemeente gaan hierdie kroon ontvang, wat gearbei het, en hulle gaan daar met hierdie kroon beloon word. En dan die vyfde kroon is die kroon van geregtigheid of die wederkomskroon. In 2 Timoteus 4 vers 7 lees ons: Ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop volëindig, ek het die geloof behou. Verder is my weggelê die kroon van geregtigheid, wat die Here, die regverdige regter, my in die dag sal gee. En nie aan my alleen nie, maar aan almal wat sy verskyning liefgehad het. Dit is 'n spesiale beloning aan almal wat Jesus se wederkoms liefhet. Hulle handel en hulle wandel met die verwagting dat Jesus enige dag kan kom. Verder lees ons van goue skale, ons lees van 'n bruilofsaal, ons lees van Jesus se troon en ons lees ook van 'n regbank wat in die hemel is. Maar ek wil graag kom by die nuwe Jerusalem. In Filippense 1 vers 21 skryf Paulus. Hy sê en Paulus vir my is die lewe Christus en sterwe 'n wins. En ek het verlange om heen te gaan en met Christus te wees, want dit is verreweg die beste. Paulus het hierdie woning gesien. Daarom verlang hy, daarom het hy begeerte om by Christus te kan wees. 'n Engel het gekom en hy het vir Johannes weggeneem en hy het hom op 'n hoë berg geplaas. Ons lees dit in Openbaring 21 vers 10. En hy het my in die gees weggevoer op 'n groot en 'n hoë berg en hy het my die stad getoon, die heilige Jerusalem, wat uit die hemel van God neerdal. En het die heerlikheid van God gehad en sy lig was soos kosbare steen, soos kristalhelder jaspissteen. Toe die engel vir Johannes op die hoë berg geplaas het, het Johannes hierdie wonderlike uitsig gehad oor hierdie groot stad. Dis 'n asemrowende stad wat hy moes gesien het. Daar was nog nooit 'n stad soos dit gebou nie. En dit kan met niks vergelyk word nie. Die Bybel sê die stad het vierkante gelê, 1500 myl lank, 1500 myl breed en 1500 myl hoog. Dit is 2400 kilometer lank, breed en hoog. As mens dit in perspektief wil sien, dit is van die Kaap af tot in die noorde van Zimbabwe by die Victoria watervalle. Dit is hoe lank en hoe breed en hoe hoog hierdie stad is. Nou, Dr. M.R. de Haan, hy is 'n prediker van Amerika, het berekenings gemaak en hy het gesê as mense 'n gewone woonstel vat en sy oppervlakte bereken, dan kan so 'n woonstel 20.000 triljoen keer in hierdie oppervlakte inpas wat die nuwe Jerusalem gaan wees. Jesus het dan nie vir ons gesê in die huis van my Vader is daar baie wonings nie. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Voorwaar is daar baie wonings. Johannes het ook 'n muur gesien wat om hierdie stad gebou is. 144 el hoog. Dit is 70 meter hoog. En hierdie stad se fondasie was sigbaar. Dit was nie versteek of toegegooi nie, want hy kon die fondasie sien. Hierdie fondasie was van edelsteen gesteentes gemaak. 12 edelgesteentes, jaspis wat 'n seegroen kleur is, safier wat 'n diep blou kleur is, kalsedoon
'n blou-grys kleur. Smarag, 'n sprankelende groen kleur. Sardonicus, oranje-rooi met wit strepe. Sardius, rubynrooi. Chrysoliet, goudgeel. Topaas, 'n blou-groen kleur. Beryl, 'n geel-groen kleur. Chrysopaas, 'n blou-geel na ligpers kleur toe. Hyacint, 'n skitterblou kleur. Amethyst, ook 'n helder pers kleur. Nou as mens vat dat in hierdie stad daar geen son gaan wees nie, want die heerlikheid van die Here gaan hierdie stad verlig, dan kon ons net vir onsself indink, hoe gaan hierdie kleure nie alles vertoon in die hemel nie. Maar hierdie stad het ook 12 poorte gehad. 3 aan die suidekant, 3 aan die noordekant, 3 aan die westekant en 3 aan die oostekant. En hierdie poorte is van parel gemaak. En bo aan hierdie parelpoorte is die name van die 12 stamme van die kinders van Israel geskryf. Die bouwstof van hierdie stad was van suiwer goud, soos deurskynende glas. En daar is 'n straat, 'n enkele straat wat reg deur die hele stad loop. Hoe hierdie straat moet loop om by al die vlakke buite kom, weet ons nie. Ons weet die Here sê daar is een straat. En in die middel van die straat was daar 'n suiwer rivier. Sy water is kristalhelder en weerskante van hierdie rivier is daar bome geplant wat 12 maal 'n jaar vrugte dra. Elke maand nuwe vrugte. Dit is 'n stad waar daar nie mense is wat huil nie. Daar is geen trane nie. Daar is geen smarte nie. Daar is geen lyding nie. Daar is geen spanning of geweld nie. Daar is geen bloedvergieting nie. Daar is geen sonde nie. Is dit nie wonderlik dat daar so 'n stad bestaan nie? In 1 Korintiërs 2 vers 9 staan daar geskrywe: wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor het en in die hart van die mens nie opgekom het nie, wat God berei het vir die wat hom lief het. God het vir ons so 'n stad berei. Ons het 'n ewige tuiste, net ander kan die dood. Verlang u om by Christus te wees? As u 'n verlang het om by Christus te wees, wil ek net graag aansluit toe ons aan die begin van die boodskap by die inleiding gepraat het oor as mens op vakansie gaan en maak doen voorbereiding, het ons gesê, wie wil jy saamvat? As jy begeerd het om hemel toe te gaan, wil ek vanaand vra, wie wil jy saamvat? Daar moet tog iemand wees wat jy ken, wat nog nie die Here ken nie, vir wie ons bid. Mag het ons begeerte wees om ook vir hulle saam te vat. Dit mag dalk 'n familielid wees, dit mag dalk vriende wees. Dat ons nie ophou om te bid dat hulle ook by die Here uitkom nie. Dit is my begeerte dat ons spoedig die Here sal sien, en ek glo elkeen van u sien uit daarna om spoedig saam by die Here te wees. Amen. Ek hoop dit was vir u tot seën geweest. Dis 'n kort gedagte wat die Here op my hart gelê het. Ons kan net so sit en buig ons die hoofde en dan bid ons saam. Dierbare Here, baie dankie dat ons in hierdie aand so vinnige kyk in die hemel kon kry, en ons weet dat dit ver mooier is en beter is as wat ons ooit kan dink, soos die woord sê, of ons kan voorstel hoe dit sal wees. Maar Here, my begeerte is dat ons die stryd sal volhou terwyl ons nog hier op aarde is, dat ons sal aanhou om die stryd te stry. Nou meer as dit, dat ons sal bid vir die mense wat nog nie op die plek gekom het waar hulle met sekerheid kan sê dat hulle ook hemel toe gaan nie. Dat ons sal aanhou bid om ook hulle eendag in hemel te kan sien. Baie dankie Here vir dit wat U vir ons berei het. Ons sien uit om U spoedig op die wolke te sien. As ons opkyk, verwag ons U wederkoms. Ons wil ook bid vir ons nou uitmekaar uitgaan, dat U elkeen van ons sal seën ook op ons pad huis toe. Ons bid dit alles in die wonderlike naam. Amen. So dankie dat U vandag by ons ingeskakel het. Ons gebed is dat vandag se diens vir U tot groot seën was. U is so welkom om dit ook met ander te deel. U is ook welkom om ons te kontak. Ons as leraars en herders van hierdie gemeente
is lief vir ons gemeente en ons is bereid om enige tyd met u te gesels, sou u dalk 'n probleem hê, 'n gebedsversoek of net lekker wil gesels, is u so welkom om enige een van ons te kontak by die kontakbesonderhede wat op die skerm verskyn. U kan ook ons kerkgebou self besoek by 1 Tafelberg Singel in Valpark. U kan ook aan ons skryf by posbus 61887 Valpark 1948. Ons wys ook vir u ons sosiale media besonderhede. U kan ons webtuiste besoek by www.agsvalpark.co.za. U kan ons ook e-pos by die kantoor by kantoor@agsvalpark.co.za. U kan ook ons YouTube kanaal by inskakel. Ook daar sal u al ons boodskappe wat ons weekliks uitsaai, sal u daar te vinde kry. U kan ook op Facebook ons vind, ook by Twitter, as ook op Telegram het ons 'n groep waar ons al ons nuutste besonderhede en nuus ensovoorts uitsaai. U kan ook op daardie skakel ingaan en dan sal u ook daardie besonderhede ontvang. Indien u voel om ook ons gemeente op finansiële gebied te ondersteun, is u so welkom om enige bydraes in te betaal by die bankbesonderhede soos dit op die skerm verskyn. Enige bydraes word opreg gewaardeer en mag die Here u ook baie ryklik seën daarvoor. Ons bid vir u 'n wonderlike week toe uit die hand van ons Here Jesus Christus. Amen.